Oom, wat doen oom? Rooi. Ek dink ek is die enigste ou wat op 2.2 miljoen ram se rug al gery het. Ja, perdie. Is dit 'n perd? Wat se ding is dit? Savannah bok, oom. 'n Savanna bok, sê jy vir my. Wat se kos eet hierdie bok? Hy eet oom se kos, Jones masjiene se kos. Julle, hierdie bok lyk nie net so nie van gewone kos nie. Hierdie bok lyk so want hy eet Jones masjiene se palmasjiene se kos. So kom ek sê vir julle, as julle 'n ding wil hê wat so gesond is en so mooi lyk, kry vir jou Jones met pilmasjiene. Hou op sukkel en los hierdie cheap Chinese kak. Hulle werk. Koop jou 'n ordentlike pilmasjien. As jy nou 'n goeie prys vir 'n ding betaal, dan gaan jy die res van jou lewe nie sukkel nie. Maar as jy nou cheap genetika en cheap masjiene koop, dan gaan jy die res van jou lewe huil. So, ek sien hierdie ouetjie is 2 miljoen. Koop jou 'n bok van 2.5 miljoen. Ryk reg. Yes. Cheers en gedra vir julle. Ag julle, kom ons hoor gou-gou hierso. Wie's jy, Nooi? Jumarie Roberts van Maize Valley Kalahari Red Boerbok en Savannah stoet en ons gebruik Jones Machine Paul Machine om hierdie resultate op bokke te kry. Dis waarmee ons Maar jy praat vinnig. Wie's jou man? Andrew Roberts. Andrew is 'n great ou. Terwyl hierdie een wat so baie praat, né? Hier is om te bemark, stroopie mannetjie. Ja nee. Daar's hy. Hoorie, great en baie geluk. Baie dankie. Dankie dat julle ons masjiene koop. Nee, dis die beste op die mark. Nee, ons is eintlik die tweede beste. Wie is eerste? Nee, dit maak nie saak nie. Die arme ou wat dink hy is die beste, né? Sy wêreldjie is so klein, né, dat hy nie die vermoë het om te dink dat daar iemand beter as hy kan wees nie. So los die ou wat dink hy is die beste. As ek tweede is, is ek gelukkig. Right reg julle, gedraai julle en wees soet. Ja, julle kom maak 'n draai by ons Nampo stalletjie. Ons gee ook vandag freebies. Wat's freebies? Soentjies, Yes, elke al ding. Kom neem net 'n foto by Epic en post hom. Is Epic die Yes. O, sit sy naam Dis Epic. Epic. Weet julle waar is die stalletjie? John Deere is net hier agter. Right reg, gedra vir julle en wees soet.